so geplaas. Hy het my opgetel. Wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Ons almal hier in Smarty Town het gesien. Hier kom 'n ding met plankies. Daai Mina Rademan het vir plankies gebou by sy slegpa. Toe hy maar 'n klein laitie was. Mina het altyd 'n sagte plek vir die kind, vandat sy ma dood is. Mina het gesien hoe plankies se oë al hoe groter in sy kop word en sy lyfie al hoe mader, oor sy slegpa se sy pruim. Mina was besig om op pruim te eet, toe sy oor die heining loer en alweer die bliksem sien sy met sy pelle. Sy was so demoerend dat sy die donder met 'n halwe pruim teen die kop gooi. Jana. Ja, maar ja. Net daarna het sy vir plankies gebou by sy slegtantjie. Grita, voor jou moet ek hier was. Louisa, en het sy verkeerd was gekomme. Sê ek jy wat skelm roep in die klein huis as 'n kind net so bykom. Sy weet mos dit gister geroep. Moet jy so hard praat nie. Net ons kan nou die hele wêreld afweer. Maar ek sukkel met die hoofkooi. Maar dit weet so goed. Ek sit hier weer my lippe aan 'n druppel drank nadat ek my af vir die Here gegee het. Op 2 September 2008. Ja. Louisa, ons moet dat sê. Mina dat genoeg geveg van suster se kind. Jy is besig om 'n beek van 'n mol oop te maak. Plankies, lyk vir my jou skak nog in sy kerk. Daai kind gaan nooit by die kerk kon nie gaan. Nie met daai eintjie stap nie. As hy die moeilikheid soek die moeilikheid om. Grita, 'n losdom, steek vuur aan die brand. So staan ek mos in die bord. Grita nog 'n plankies op die kant maak. Hierso? En wat net praat oor plankies? Ha? Ek sê nou net. Agter mekaar sien wat jy groot gemaak het. Lyk my die mannetjie se kop sy kerk toe. Kerk toe? Plankies bou sy van vroegmôre met sy soete in die strate. Jy tog, die kind, dan mos groot dinge. Die klomp te veel gedagtes. Jy tog, sy ma, so trots op die kind gewees het. Ag nee, wat Mina? Ons gaan nie nou staan en vir 3 dae raak nie. Ons kom ons later aan by met die Sondag mos man. Ja, nee, jy weet mos. Maar dan weet die klomp sal favorite pasta, maar die pasta. Nou nie weet wat sy nie hoor. Maar laas keer, toe hy na haar mos soos Witty wat nie gehoor. Sy's cheeky nou. Sy kom vir my vroeg op die heilige Sondag, just because you want to look pretty in church, dan verorder jy nog om rond. Ag sorry man, maar jy weet mos, my oor is so nice as sy so evens in my hare loop. En van wanneer gaan sy kerk toe? Ooh, I am smelling a story. You be auntie? You laugh at me? Can you keep a secret? Hoe ken jy my? Een aand saam met hom. En jy kan my maar wegvat. En van wie praat op meisie? Maar die kodes mos deur die kerk. Who's the charmer, meisie? He is to die for. Weet jy, hoe lyk hy in 'n suit? Oh no, the anticipation is too much. Van wie praat jy? Hier gebeur plankies is 'n man van die Here nie. Plankies. Janja, plankies is to die for. Oh my word. Van wanneer af stel hulle nog moffies in die polisie? Hulle het alles ek nodig om te mingo met die skinnebekke so jy om skelms vas te vang. Oh, you big. Now, Lovey, you don't stand a chance. He is so out of your league. Jou gat man, wat op met my ja? It's not about you, girlie. It's that sister of his, Michaela. She passed the second year at CPUT. Ons awesome nie goed genoeg vir haar nie. Sy pas haar broer soort God op. Onpittig jy kan. Ag, jy dan jy's perfect man. Ek nou nie kan na haar. Ek hou van Michaela. As jy nie wil hoor nie, dan moet jy maar voel my sien. Since she's at university, I'm not even good enough to do her hair. Since I'm better at it. Ooh, sy's net jealous. Sing dry. Ek sien so ja. I wonder if Madiba ever set foot in Smarty Town. My soul rest in peace. Maar die was dood, my sister. Laat die wêreld maar praat, Pally. Los en vas. As 'n gereedjie en 'n kannetjie omdag. Dis alright, Pally, dis alright. Ons kan nie meer hoor. En die tyd van ons steeds moer toe.
ons is aan diepe ochtend. Ons praat ons al aan small worden. Hij was niet alleen smart, John. Hij komt van Wellington now. Yes, but Alan Small did not write the long road to freedom. Of course not. Maar die bij je. In Barre Troy gister aangeroepen. Eerst was het Michaela nou dat je dat. Die poes is ook al bij gelijk gelijk de Chani. Daar ga ik op. Yeah, man. Examine it. I think the name of the book of Smarty Talk should be The Long Walk to Turn. Ja, nee. Die pad kijkt naar smart dan is maar lekker veel. Check out the guy that you love so much. Long pronunciation. Mijn kind, ken je ons naam van die man? Tante, vandaag is de dag wat ik naar harte de jurk gaan geven. Vandaag is de dag. Wat is de dag van die jaren gaan geven? Mijn kind, hij weet zeker toch. En ik ken, kan je een strootlopen aanvangen. Is dat nou wat tante van mij denkt? Blank is mijn kind, er op een druppel water. Weet je precies vandaag, zo worden opa Petrus toch te prachtig. Nou ja, dan loop ik maar tante. Tante, wil tante niet aan kijken hoe kom het in? Ach nee, mijn zin, tante is maar keer op de radio. Die kost weg nog en jelle smaak die tante ooit al wat dag hebben. Hey, Blankies! En zij zo uitgevat is? Ach, kom zelf weer van mij preek. Want zij denkt, zij is de grootste profeet wat de mens nog ooit kon krijgen. Ja, mens kan zien wat de boesman zij is. Een boesman, zij weet ik en zij stapt samen. Aha, zij is bij je s'nachts. Maar wat is jouw richting dan nou? Tante weet klaar, ik is op pad om mijn zoon eens af te geven. Jij weet, Blankies, ik laat dit niks als ik je nog iets kwestion. En de volgende dag ze was zo ons wij aan de kant toe. Wat zegt zij? Van dat ze universiteit is, praat ze zo dat geen mens kan bestaan. Zij ze lijkt die wat plannen beraam. Gisteren heeft zij nog gezegd dat ze eindelijk een wetenschappelijke is. En de Bijbel zo door elkaar snikken hoe jou ik de tante moet worden. Ze heeft scherm mijn iPad gebruikt. En waar heeft zij gegoogeld? God en evolutie. Evolutie? Michaela, word jij nog niet trots op jouw boetie niet? En het plan is nog aan zo fancy geraakt. Die Bijbel op een iPad lief. Nee, tante. Hij is dwalen. Hij twijfelt over God en Google goed over evolutie. Jij, ik voel je helemaal te slang. Vanuit jij in deze tijd is. Nee, alle die biers bij CPUT verhagen omdat zij God, blij zij is. het tijd gehad. Blank is mijn kind. Jij weet, je komt niet van Bobojana af. Jij weet zo goed, je moet die jaren vrees. We zullen gewoon dit weer. Die aarde moet bier was die jaren waarschijnlijk. Wie hebben aarde? Als die er verschijnt. Als de God van die aarde verschijnt. Zij dik, nu weer, hij is strong. Revolutie, die iPad en niet. Halleluja, Hosanna, halleluja. Hé, laat ik weg wees. Jezus, hoe kom ik gewoon zo dik? Hoe ken jij mij? Ik ken je zoals een katterkwaad. Oké, zij heeft het, maar ik ga naar mijn zoon eens af. Van wie? Ken zij uw schipper? Ik ga kijken om met mijn schipper te gaan afleggen. Als hij niet wonderbaar. Als hij niet wonderbaar. Als hij niet wonderbaar. Als hij niet wonderbaar. Jij mag niet. Je zijn je gedachten niet. Kijk net hoe trots is hierdie man op homself. Maar like night, sy sister watch hom. Zeer drijven, dat is in mijn schuld. Dat ze laat zappen en mijn zuster zijn kop is naar je toe. Oh, please. Today you were wearing a suit. Tomorrow you don't remember if you have one. Ah, sugar man. Wat het ons hier? Lijkt ons een patio vandaag. Patio, wie verjaardag dag skat als ik zo mag vragen? Oh, wat een gentleman. Natuurlijk mag jij. Maar ik ga eerst het draaien, maar die cake maar. Oeh, zo'n zei ze man. Kijk,
Zij kan niet meer zo'n keer te komen als ze wil. Ik bedoel... And this man, you're confusing the young man. Look at the short skirt of the king. Ach man, jy ook businesswoman, jy's pisig, jy. Kry jy nie waar my baadjie nie? Los mijn baantje. Wow. Nou weet ek hoekom jy elke middag gewag het oor die kos is. Lyk my jy's 'n man wat na jou lyf en jou eers kyk. Maar ja, moenie laat ek jou ophou nie. Net nooit jy laat kyk. Yes, zo, maar het is warm. Wat zou ik eens voor wat zoeken dan? Hoe nie, ek sal nie belang nie. Ik zeg niet, zij moet aan mij belangstellen. Maar lijkt mij zij aan en lang kan. Dreaman, loverboy. Maar ja, dalk as jy my laat om my te kom join nie. Ek sit al in by die huis. Hardloop weg! 5 vers 3. Die slechte vrouw sal op een trap kan nemen. Kom, as gladder, as olie. Maar achterna was alles so bitter soos wilde hout. Waar blijft zij nou weer? Ik ga deze draaien bij die vader, maar... Oké dan. Dit te lang doof, ek sit in die keekie. Ek wag vir jou, skat. Ek het iets speciaal vir jou in die huis maak. Niemand sien? Kan jy nie bly kyk wat sy moet loopie? Nee joh, het sy nie daai kyk gesien toe hy dat erin agterna kyk nie. Daai hulle draai jonkie outomaat punkie. Sien, Susama, Frida, wag nou. Die pastoor het net so mooi gepraat oor hoe ons mag oordeel. Ek dog so ewe vandag as 'n dag wat jy sondes af gaan lê by die Here. Ach nee, is niet te laat. Dis wat gebeur as jy met 'n hoese kind gesê het, hoe sy die Here se teenwoordigheid opsoek in sy huis. Blankies, hoe kan jy jou tante so teleurstel? Hoe kan jy dit doen? Alsjeblieft, Auntie Louisa. Ons het net oor schoolweek gestaan. Schoolweek. Maar moenie vir my tante sê ek het die cake gemis, maar ek gaan kyk of ek met pastoor kan praten. Ja, jy kunt jy moenie laat kom vergeet nie. Hy dink nou weer met daai begin wat as sy bene is. Frida, ons kon nou net die kyk. Weet jy wat sê daai katrie mense maar nou die dag? Hulle prostituie doen 'n goeie werk. Hæ? Ja, hallo huwelik dit staan. Wat? Hallo die meise vrede, dan gaan soek die man nie aan die vrou nie en bly maar by sy eie vrou. Dat jy kan stroot, amper as my vrou kom jy dag Sondag. Ons is laat voor. Wat 'n vriende kon sy Jesus, hy wat aan ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot God troon neer om te gaan. Hoeveel meer sal die vrede, ag, hoe dikwels is het zwaar. Pastoor, sê my net, hoekom het God aan die ander kant uit? Hoekom wil God om omdraai nie? Blankies, sy is besig om my moer weer te heeltemal die rood te stoot. Sy, om laat verkeer, wil jy ek vir jou gebed nie? Ek vra heeltemal te veel vrae. Hoeveel keer moet ek nog vir jou sê? Mens moet vertrou en aanvaar. Pastoor, ek wou net na die woord kom luister vanoggend. Van hoe meer ek Bybel lees, hoe minder verstaan ek. O seun, ek probeer nog die hele tyd vir jou verduidelik, maar nee, jou moet doof. Ekskuus pastoor, ek kon net nie vir julle luister na die preek laas Sondag. Nadat u gesê het God het sy rug op Dawid gedraai. Hoekom wil God hom nie omdraai nie? Miskien gaan Dawid hom mos doodskrik as hy... Jy, ons laster op die Sondag, die pad op die hand, so hoor ek het sê. Jy, was wat en net daar. Jy kan nie dan praat met die siaaf nie weet nie. En bid voor jy kerk toe kom, sodat die Here nou kan werk voordat ek sy woord oordra. Wat 'n vriende kon jy doen? Hy wat kan daar boven ons? Tuma. Ja, spieren. Wat as pastoor is nou op? Penny Furtwood? Nee, Bernie, you are wasting your money, son. Die pastoor wil niks aan my gedagtes hoor nie. Miskien nie so gedagtes,
te groot vir die pastoor. O nee, Bernie, sê my net een ding. O ja, nou gaan sy jou groot gedagtes by my kom pos. Maar ek dink net oor Adam en Eva, broer. As hulle wit was, waar kom al die bruin en swart mense vandaan? Dan is dit mis waar wat sy gister gesê het. Ons kom van Bobbejana. As ek so na Zuma se kop kyk, 'n beerpas. Maar die girls, dat is 'n ander saak. Ek kan nie dink dat die girls van Bobbejana afkom nie met daai lyfies. ja so, amper vergeet ek. Ons weet mos genooi dis. Ek sê my bra Bernie, ek en sy gaan na Katrien se huis toe. Kykie my beroep, sy weet dan, ek kyk, ons kom nie so goed oor die weg nie. Dit gaan nie daaroor nie, maar sy het vanoggend gesê sy het iets spesiaal vir ons. Dis Sondag blankies. Ek weet dan maar hulle smokke met drank en sy smokke met dwelms. Wat van Sondag? Ek het my gat aan probeer om my sondes af te gee. Daar's mos niks verkeerd om 'n dop of twee te sulke, 'n man sag hier in Smarty Town. Ja, wat niks verkeerd om beter te wil voel nie. Net om as ek uit Ek kan getuig, sy is amper soos 'n tweede broer van my. hierdie Sondag man. Hierdie Sondag het ons leer van Hooglied, my bra. Sy is mooi, my liefling. Jou lippe is skarlakenrooi lint. Jou mond bekoor my. Jou borste is so stak op lammers. Soos die tweeling van 'n ribbel wat tussen die lelies ry. Well, I never. The Grand Lady of the University. Ag asseblief sê my net dit beplankies iewers gesien. Shame. Desperate sister looking for her brother. Hoe is dit sy beplankies gesien of nie? For me to know, for you to find. Ja, van plank die kostukie. Hier toch was die pleerkinders. Tante, ek worry. Hy het nog nooit sy Sondagmiddag kos gemis nie. Sê nou net wat op 'n plek. Ons was alleen simpel ou nie. Planks ken te veel mense hier rond. Vandag het die lewe nie meer oor te veel mense ken nie. Mense vra nie meer om vir jou dood te maak nie. Maar ek gaan maar rondvra daar by oom en nie hulle. Luister by Louisa my kind. Louisa, hoe jy my hart. Sy het ook nog eens gesien met die kinderen. Ek sê dit nie kan nie. Hoe sê jy? Maar toe ben je niet oud voor plankjes gezien. Nee, dokter. Ik heb daar eens hier met de ogen gezien, nie, man. Ai toch, oké oom, dan zie ik oom maar later. Woe! Michaela? En nou oom? Nee, ik doch mos nou. Wat zal ik nou zo prachtige, mooie dames zoals jij alleen laten zitten? Vat me saam. Dank je oom, ik zal het waarderen. Kom, ze behoren dan voor je. Nee, oom! Oom, het is verkeerde diabetes van mij. Kom, man. Anja, zie! Het is graag van mij. Je ongeluk moet zijn worden. Dank u. Oh nee, niet. Jij is al 60 jaar. En nog steeds wat zijn jong mensen houden. Nee. Ik kan verduiden. Hey, ik wil je verduidelijken. Dat jij me niet ook afvrij. Nee. Jij vat je kleur nog vandaag, nee? Ga blijven bij die oogstuk doen. Kijk nou wat ik oom verlossen. Nee, dokter. Dat is je probleem niet. Ik kan gaan rust bij mij komen blijven. Als ik kan je een vrouw bij mij huis. Hij zegt gewoon vaak van die aan. Gaat neer. Dus moest ik gewoon kennen, man. Je behoort veel te schaam. Ga vrouwen zo maar aan verkrachten. Verkrachten? Als je het maar wijzen Oeh, en niet. als dat was, dan is je verdacht wordt gegaan. En scoort nou hier. Dan check je plankjes op zoek. Wie dader dan wij is? Erin de gewoon. We hebben een hoorplek. Colleen, ze weer suiker of koffie bij mijn huis. Hé, Jay. Wie dit bij jou? Dat jij bij mij niet. Van jouw kop kan maar lekker raken. Kom tante, daar hoe jij het Die wil mij. Oeh, veel jij te bij de hoenders graai. Daai tante, stap zo alles op de kant naar ouderdom. Plankjes is een drinken. Tante! Als Smarty-Townse kleuren verdwijnen zwart in grijs van de smokkelgebied. Die
Hij is nog wel eens als... Luister, het lijkt het net mensen die zelfde goed horen over en ik zei dan, ik kon nou die dag in die gemorsplek aan. Ja, in een plek of in een plek aan. Maar trouwens, ons heeft die gevraagd om een schop te worden. Tante, kom eens we werken, die tijd het ziet mensen niet. Zeg, zij is goed hoor. Ze kan mij op baas en dan is je klein valles. Maar nou, zij mag rauw. Ja, dat is veel prinses. En het gaat van net hoe dat van die ander met die plas. Plankjes, hoe lijkt jij nou zomaar? Hoe lijkt Plankjes aan nou zoals een baboon? Zij is eerder als ik, zij is donker als ik. Ach, wat maakt het zaken? Wat zijn zij, Katerin? Nee, dat maakt niks uit, mijn schat. Ja, nee, Blankjes. Een man mag maar zo ontspannen. En breng je baaikie. Het maakt krekel jou dan. Kom maar, zij zo lang. Breng je baaikie. Ja, baaikie, ik ook. Ach, doe nou. Het maakt krekel die baaikie dan. Maar nu aan die weer. Ja, dat is bloed uit vrouw, nee. Kom nou. Altijd voor jou, zo'n kleinkie. Uit dat kleine hemdje aan. Jere, maar die lijkt dus daar een boom te houden, Katerin. Wat zit jij? Ach, nee, toch? Wat je nog laatst op je laagschool dat je keek terug aan het... Ja, dat is Plankjes. Ik weet het niet mooi als zo'n zin. Kijk, als ik daar een Katerin schouder van was. Ik krijg koud, man. Ik droeg dus zo die binnen. Ik heb wel dezelfde bewees, mijn schat. Katerin, kom hoor me eens alsjeblieft. Was dat nou nog erg nodig om aan te staan, die jongen? Mensen als mijn mama zegt dat Plankjes zijn leven. Worry, zij houdt gewoon eens een bek van mij. Wat is van mij? Nou, wat de mama niet staat gemaakt, hè? Zij gaat niet over van mij niet. En iedereen als voor jou staat zij op de lieve kandidaat. Want je moet slecht behandelen kan in die kamer gaan mij. Nou, kom maar meer voor Plankjes naar vaststellen. Moet zij nu waarin niet? Die staf is veilig in zijn baaikie. Ja, mama is evil. En by the way, die dronk gaat Plankjes. Ik doe net mijn brandewijn uitgezuip. En hij stuit dat hij zijn kant te bruin. Hij kan niet staan en hulle area verkoop. Dan maak ons gauw geld, Katerin. En ze biedt voor een feit dat die geld nodig. Brood nodig. Oké, maar ik zal hem Mijn maat was dus heel veel meer leuk. Los hem! Mijn schat, enige iets voor jou. Als ik dronken was die man, hè? Nee, Paul niet zat op. Mijn mama maar niet op de stappen heel aardig op de Niet kamer. normaal, die ouwe. Daar is misschien smokken, ja, die. Hij kan zijn makkelijk. Kan je zijn niet één keer in mijn hand? Plankjes, dat je aan of niet? Ik is aan mijn schat, zij weet mos. Ik is altijd aan ding. Met een open hand. Kom nou Barney, moenie spoot wees je. Niet veel mannen, die man. Nu lak draaien, joh, broer. De tante, nu zuster. We zoeken je, broer. Wat is jouw keus doen? Hoekom trek ze nou op mij? Wat waren ik met mijn tante en zuster? En als je mijn man van mij te komen preken? Oeh, ik hou van een man dat zijn man kan staan. Ik hou van een arm wat de slag kan slaan. Een oog wat die wijk wat de bars kan kijken. Wat maakt je? Zijn we nog niet kennen? Ons is zijn beste vrienden. Ik ga nu doen. Ik ga je samen, wat? Ik ben net hier. Ik is hier op kant hier. Hai, waar hier? Daar de hoeren. Ik koop duello's in gras. Laat je nog wat bek, laat Plankjes. Hier van de tante. Dat kussen. Omstaan gaat om een jak. Kom op, kussen. Als dat wat je weg hebben, dat is slecht hoor. Als je zo paai draait. En dit is slecht mensen. Ja, nou, maar je is slecht. Ik doe het voor de tante. Hoe ze het niet? En nou wil ik gaan huilen.
soet. Is dit nou dit? Plankies se storie oor geloof en smart te tel. Is plankies nou splinters? Excuse the pun. Miskien dink julle, dit is een van hierdie tienertoneelstukke wat wil sê, lewe vir Jesus. Lewe vir Jesus. Ons wil so graag ironies wees. Smiley. Ik bedoel, die Here se reageren daarop. Hoekom het jy met plankies? Het die eerste plek, die smokkie het nie man. Hoekom het die Here nie woorde in my mond gesit wat plankies verstaan nie? Die Here sê dan soek en jy sal vind. Hoekom het die Here my dan nie gehelp om plankies betyds te kry nie? Die Here weet mos hoe het Mina geveg vir die kind. Die Here weet mos, plankies is my suster se kind. Dat ek hom liefhet, is my eie. Die Here weet ook mos, plankies het 'n mooi suster. Sat op hom en sat op! Ja nee, ons hoere, ou huwelik kan staan les. Dat hom so een aan soos 'n man voet, kan bly hy, daarom is hy vrou. Nee, nou, hy stroon. Hy, So koek en kerm ons soos passers. Al ons eie gatte. En skep dan ironiese toneelstukke. Dis makliker as om reël te wees. Prys die Here! Die enigste drie wat leef is I, me, myself. God, waarom kruip jy weg? Soek mense die in bottels, mense die toe in kerke. Hoor mekaar in die heilige naam. Wanneer u elke dag, elke oomblik, deur ons oë na die wêreld kyk. En dan kan jy sê so ietsie wat die program vir jou beteken het. Nee, dan deel jy dit net met almal. Ek is Beverdien Talman. Ek vertolk die rol van Auntie Louisa. Ek is ook die groepleier van die drama groep. Een iets wat ek geleer het by die drama is dat I am because we are. Ek is Jamie Morkel. Ek vertolk die rol Michaela Plankies se sussie. Een iets wat ek geleer het is dat ons mekaar moet respekteer en tyd is so baie belangrik. Ik is Swipe Isaacs, ik vertolk die rol van Jerome. Wat ik in dit project heb geleerd is om voor allemaal te respecteren voor wie wat hulle is. Ek is Julia Meyer. Deur om aan die drama deel te neem het ek meer selfvertroue opgebou en ek vertolk ook die rol van die pastoor. Ek is Andre Fransman en ek vertolk die rol van Grita. Wat ons in die drama geleer het, dat ons mekaar moet lief hê. Ek is Karen Swarts, ek vertolk die rol van Catherine en wat ek geleer het is om getrou te wees. Ek is Sipho Machijana en ek vertolk die rol van Boesie, die hardkapster. Wat ek uit die drama uitgeleer het is om alles vooral te doen. Ik is Nevel Albertus, ik heb die play van Plankies geschreven. En wat ik geleerd is om samen met andere mensen te kunnen communiceren. En nu heb ik zelfvertrouwen om voor andere mensen te kunnen praten. Okay. Mijn naam is Francisca Moses en ik speel die rol van Catherine se ma, Edward van Hoor. Drama heeft mij baie betekend, dat mij baie zelfvertrouwen gegeven voor anderen te kunnen praten. En dat het mij geleerd om mensen niet hoor als mezelf te ageren, hoe klaar als mezelf en allemaal waardig is op één vlak. Mijn naam is Samuel Arendse. Ik speel die rol van Omeni. Oud, koud en baie stout. Wat ik geleerd bij die drama is, communicatie is baie belangrijk. Toe is beter als één, maar span is baie beter. Ik is Evelyn Klein, vertolk die rol van Tamina Rademan. Plankies se tante, baie streng hoor. Ik heb geleerd geduld teenoor mezelf en teenoor anderen. Mijn naam is Franso van Wijk. Ik kan nu zeggen, ik vertolk de rol van Bernie, Plankies' beste vriend.
ik heb geleerd om meer samen in een groep te werken, respect opgebouwd en ja,